sit. Hier kan my sit lekker leef. Here, dankie net dat ons hier so kan wees. Dit is amazing, dit is asemrowend. Dit is lekker om die dag van Jesus se geboorte te herdenk. Ag, ons weet daar is baie stories, maar die feit dat ons sê Desember is nou nie regtig Jesus se geboorte nie. En ek sê ook man, dit maak ook nou nie regtig saak nie. As mense wat op die 29ste Februarie gebore is en hulle verjaar nie elke 4 jaar nie, dan skryf dit na die 28ste Februarie tot na die 1ste Maart toe. So dit maak nie vir my saak watter dag Jesus gebore is. Wat vir my saak maak is ek kan in my lewe 'n dag uitsit wat ek die geboorte van my verlosser en my koning kan herdenk. Amen. Amen. Ek weer vir elkeen van julle baie welkom. Dit is lekker om in die huis van die Here te wees. Dit is lekker om die Here te dien. Ons kom nie net eenmaal 'n jaar by mekaar nie. Ons kom gereeld by mekaar en dit is lekker om by mekaar te kom en deel te wees van die gemeenskap van die heiliges. Sê vir my, julle woord, julle swaard, het julle dit saamgebring? As hy, dan wil ek vir julle vandag vra, ons gaan julle nie vandag bederf met die skrif op die bord nie. Ek wil hê, jy moet saam met my bly na Openbaring 12 toe. Ag, Openbaring 22, ekskuus tog. Openbaring 22. Christus se geboorte vir my. Laat my baie dink, of laat my eintlik maar die meeste dink aan sy kruisiging, aan sy opstanding, aan sy hemelvaart en dan ook aan sy wederkoms. Want alhoewel die geboorteverhaal voor ons te versprei word, en so moet ons verstaan. Ons herdenk Jesus Christus se geboortedag vandag. Ons noem dit nou 'n Christusfees. Maar ons moet ook verstaan, ons verlosser het gekom om ons los te koop. En die babietjie, Jesus, het ons nie losgekoop. Jesus Christus, die Seun van God, die man wat aan die kruis gesterf het, hy het ons losgekoop. Ek wil ons dit verstaan. Dit is lekker om geskenke te ontvang, dit is lekker om die familie by mekaar te hê. Baie keer kom ons as familie by mekaar net eenmaal 'n jaar, partykeer kom en dit is gewoonlik oor hierdie feeste. Baie keer kom ons as familie by mekaar net elke paar jaar, wat ons so by mekaar is. As ons getroud is en so, dan raak het nou daar so, ek nie 'n verdeeldheid nie, maar dan moet ons deel tussen die ouers en die skoonouers, en so, ons ken ons nou allemaal die ding, hoe dit nou maar werk. Hierdie jaar is my maasinne, en volgende jaar is jou maasinne. Weet so, dit is nou maar hoe dit werk. Dit is lekker om vir ons kinders en vir mekaar geskenke te gee, soos wat die wyse manne in die ooste uit vir Jesus ook gebring het, maar vandag se tyd is die gaan die wêreld oor drink en oor geskenke gee en partytjies hou en daai klas van dinge. Jy weet, dit is ons verloor Jesus Christus met die storie heeltemal. Die hele wêreld, daar is min mense wat nog besef waaroor hierdie feestyd gaan. En die feestyd gaan oor die geboorte van ons verlosser. Johannes 3:16 is God die Vader het ons so lief gehad, want hy sy enigste seun vir ons gestuur. Sy enige gebore seun vir ons gestuur. Hy wat vir ons moes sterf het. Hy wat vir ons die prys betaal het. Hy wat vir ons die perfekte offer was. Hy wat vir ons die bloed laat vloei het, sy bloed laat vloei het en uitgestort het, sodat ons kan vry staan voor die Vader. Sondeloos kan staan voor die Vader. Jy weet ek en jy staan sondeloos voor die Vader. Ons is sonde in ons lewe, maar as ons na die Vader toe gaan, dan staan ons sondeloos daar, sodat God die Vader kyk na ons deur die bloed van Jesus Christus. Ons moet dit verstaan. Dit is ook hoekom ek sê, ons kan nie in God se teenwoordigheid ingaan en nie anders daaruit kom. Want sonde kan nie in God se teenwoordigheid wees, so daar moet iets met jou gebeur. As jy nie teenwoordigheid van God is, en daar is nie 'n verandering binne in jou, en in jou lewe, dan was jy nie regtig in God se teenwoordigheid. Hoekom sê ek so? Hoor mooi wat ek sê. Ek betwyfel nie jou wat jy sê jy was in God se teenwoordigheid, nee, inteendeel, ek doen dit glad nie. Maar wat ek sê, ons moet baie mooi kyk. As ons regtig waar in God se teenwoordigheid was,
dan sal ons nie dieselfde daai kom. Ons kan nie dieselfde daai kom. Want geen mens kan in God se teenwoordigheid ingaan en presies dieselfde of slegter daai kom as wat jy in God se teenwoordigheid ingaan. Daar moet 'n verandering wees. Want God het ons in ons 'n werk begin en hy sal nie in ons daai werk onvoltooid raak los nie. Hy sal daai werk wat hy in ons begin het, sal hy voltooi. En soos wat ons heiligmaking nastreef en ons nader aan God beweeg, so word die wêreld en die dinge word agterweeg geskuif. Selfs ons eie gedagtes, ons eie denke, ons eie doen en late, daai klas wat ek praat oor. Sal jy die voor ek op die monitors, my stem net 'n bietjie sagter sit, asseblief. Baie dankie. Ek wil gou kyk op Openbaring 22, maar daar is 3 verse wat ek nou eers mee begin. Vers 7, Openbaring 22, vers 7, vers 12 en vers 20. Vers 7 sê hy daarso, hy sê, kyk, ek kom gou. Salig is hy wat die woorde van die profesie van hierdie boek bewaar. Vers 12 sê, en kyk, ek kom gou. En my loon is by my, en my loon is by my, om elkeen te vergeld soos sy werk sal wees. As die tweede keer in Openbaring 22 wat hy sê, kyk of ek gou. Die derde keer, sê in Openbaring 22 vers 20, sê hy wat dit getuig sê, ja, ek kom gou. Amen. Ja, kom Here Jesus. Dan sê die genade van ons Here Jesus Christus is sy met julle almal. Amen. So 3 keer word daar so dadelik verwys in Openbaring 22 dat Jesus sê kom weer. Jesus se geboorte beteken hy het daar so gekom met sy sterwe, hy het gekom vir ons met sy kruisiging, met sy die hemelvaart en die uitsorting van die Heilige Gees het hy vir ons belofte gegee dat hy weer kom. Openbaring 22 sê dit vir ons presies daarso. Glo jy in die woord van die Here? Glo jy dat die woord van die Here Heilige Gees geïnspireerd is? Amen. So wat ons sê as wat ons lees hier so is die waarheid. Ja? Dit is die waarheid. So as hy hier so oor ons sê hy kom gou, dan beteken dit hy kom gou. God se gou is miskien nou nie ons gou. Dit is irrelevant, maar hy sê kyk ek kom gou. Nou ek kom gou. Daai ek kom gou beteken in Engels, luister, dit is quickly. Dis baie vinnig. Dit is without delay. Without delay, and it's surprisingly fast. Dis verrassend vinnig. Jy sal verras wees. So vinnig as jy so skop. Want ek en jy lewe ons lewe so, elke dag gaan ons nou maar net aan en dan ewe skielik gaan Jesus hier so wees. En dan gaan hy ons verras. As ons reg lewe, gaan dit vir ons 'n aangename verrassing wees. Maar as ons nie reg lewe nie, gaan dit vir ons 'n bitter baie slegte verrassing wees. Amen. Hy sê 3 verse, 3 beloftes van die wederkoms. 'n Belofte, wat sê hy daarso? Hy sê ek sal terugkom, triomferend. Die geveg is gewen. Ons moet verstaan, ons as mens maak die geveg, maak dit 'n geveg tussen goed en kwaad, tussen die Here, tussen God, tussen Jesus, tussen die Heilige Gees en die bose. Daar is nie 'n geveg tussen God en die bose nie. Daar kan nie 'n geveg wees tussen God en die bose nie. Want God het almal geskape. Elke bose gees wat in die lig is, elke engel, elke ding wat daar bestaan, is deur God geskape. So daai dinge kan nie 'n geveg met God aan die gang hê. Ons weet wel, as ons lees soos met Daniel wat gevas het die engel vir hom gesê, die eerste dag is jou gebed al verhoor. Maar daar was 'n geveg in die hemelryk aan die gang teen die prins van Persië. En dit het my tyd geneem om by jou uit te kom. Hoor julle mooi wat daar is. Die geveg is nie tussen God en die duiwel en sy demone nie. God stuur sy engele om opdragte te gaan uitvoer, en opdragte wat hulle gaan uitvoer word partykeer verhinder deur die bose geeste. Dit is wat gebeur. Ek en jy het nie nodig om 'n geveg te veg, om daai geveg te veg, want dit is God se geveg. Ons trek wel die wapenrusting van God aan, wat staan in Efesiërs 6. Ons trek hy wapenrusting aan, sodat ons gereed kan wees
Ons trek hom aan, want ons het die skoene van die bereidheid om die evangelie, die lende met die waarheid van die woord van God, wat om ons jippe is, die borswapen van geregtigheid, die skild van die geloof. Dis goed wat ons moet leer. Dis goed wat ons moet leer. Ons moet leer, ons is geregtig in God. Ons moet die opdrag uitoefen om die evangelie te gaan verkondig. Ons het die skild van die geloof. Ons geloof moet ingeoefen word, dat ons 'n sterk geloof het. Ons moet die swaard van die gees, wat die woord van God is, moet ons bestudeer. As ons op dit nie het nie, dan kan ons nie die vyand verslaan en sê, maar daar staan geskrywe, jy mag die Here jou God nie in versoeking lei nie. Jy mag niemand anders dien as die Here jou God nie. Jy sal voor niemand anders te buig as die Here jou God nie. As die vyand kom en hy vang jou vas in jou gedagtes, of op spesifieke goed wat jy doen in jou lewe, is die geveg nie tussen die goed en die kwaad, vir jou tussen die goed en die kwaad nie, jy is klaar 'n wedergebore kind van die Here. Jy's klaar onder die bloed van Jesus. Jy's klaar onder die beskerming van die Allerhoogste. Daai geveg moet ons vir Jesus gee, dat hy daai geveg veg, ons moet net kan staan te bly, want hy sê vir ons, daar sal nie 'n praat wat die mense vir die pad kom, wat jy nie sal kan hanteer nie. Dit sal nie ook aan jou vuurmaakplek wees, dit sal ook aan jou vermoë wees. Maar vir elke ding wat oor die pad kom, sal ek vir jou uitkoms gee en ek sal vir jou antwoord gee. Waar kry ons die uitkoms? Ons kry die uitkoms in die woord van die Here. Waar kry ons die antwoord vir dit? Ons kry dit in die woord van die Here. So as ons met die swaard nie sterk genoeg is, dan gaan ons nie kan staan en bly teen die aanslag van die vyand. Amen. Versie 1 tot 5. Hy sê, en hy het my getoon 'n suiwer rivier van die water van die lewe, helder soos kristal, wat uitstroom uit die troon van God en van die Lam. In die middel van sy straat en weerskante van die vuur was die boom van die lewe, wat 12 maal vrugte dra en elke maand sy vrugte gee, en die blare van die boom is tot genesing van die nasies. En daar sal geen enkele vervloeking meer wees, en die troon van God en van die Lam sal daarin wees, en sy diensknegte sal hom dien. Dit sal nog ons wees. En hulle sal sy aangesig sien, en sy naam sal op hulle voorhoofde wees. En nag sal daar nie wees nie, en hulle het geen lamp of sonlig nodig, omdat die Here God hulle verlig, en hulle sal as konings regeer tot in alle ewigheid. Van wat praat hy hierso? Hy praat hierso van die nuwe Jerusalem. Hy praat nie van die hemel. Dit is wat hy daarso van praat. Met ander woorde, Eden is herstel. Onthou julle die tyd van Eden? Adam en Eva wat in die tyd van Eden was, deur sonde wat daarso gebeur het. Want sonde is die mens het, kom ons begin daarso. Die mens het begin in die tyd van Eden. En die mens van eendag, die wat die Here aanneem as 'n besorgde verlosser en saligmaker, sal eindig in die tyd van Eden. Dit is wat gaan gebeur. Maar die mens het begin daarso, maar deur die sonde wat plaasgevind het, was hulle uitgejaag. Die wederkoms sal hulle weer laat terugkom. Met die sondeval is die mens, Adam en Eva, uit die tyd uit verwyder. Ja? Met die wederkoms, God het gesê, daar sal engele daar sal wees, wat die poort, die ingang, van na die tyd van Eden toe sal toemaak. Jy sê, al wat in daai deur ons oopgemaak sal word, is met die wederkoms van Jesus. Maar ook al wanneer ek nie daarso sal kan ingaan, in die heerlikheid van God, en onthou die tyd van Eden, en Adam en Eva, was hulle elke oomblik van die dag, was hulle deel van die heerlikheid van God gewees. God se gees het met hulle gewandel. God se gees het met hulle gewandel. Toe hulle in die tyd het gejaag, omdat hulle nie geluister het nie, deur die sonde. Maar sonde het alles verwoes, maar genade het dit weer gerestoreer. Hoor mooi wat ek sê nie genade gaan dit restoreer nie. Genade het dit klaar gerestoreer. Want as ek en jy kinders van die Here is, wedergebore kinders van die Here, dat ons gees hier binne ons wederbaar is ons deelagtig van die kinders van God. Ons is deelagtig van sy huisgenote, ons is deelagtig van sy heerlikheid. Ons is mede-erfgename van Jesus Christus. Dan sal ons daar wees. So die genade het daarvan ons klaar plaasgevind. Wanneer het die genade plaasgevind? Toe 'n kind vir ons gebore is. Sy naam is Immanuel, God met ons, Jesus die Christus. Jesus die wat gekruisig gaan word. Wat gesterwe het vir ons, wat gemartel is, wat gesterwe het vir ons, wat na die derde dag weer opgestaan het vir ons, wat die sleutels van die doderyk gaan haal het, sodat die angel van die dood verwyder kon word.
Die angel van die dood is die vrees vir die dood. Ons het nie meer nodig om te vrees vir die dood nie, want ons weet waartoe ons gaan. Wanneer vrees jy vir die dood as jy sake met God nie reg is? Dit is wanneer jy vrees vir die dood. Hy het gekom deur genade. Die hemel is nie 'n plek waar ons gaan sit en roes nie. Ons moet dit verstaan. Daar waar ons gaan is nie 'n plek waar ons gaan sit en roes nie. Ons gaan nie nodig hê om te rus nie, want ons gaan in die rus van die Here in. Ons gaan in die vrede van die Here in. Ons gaan in die liefde van die Vader in. Ons het nou is ons in die genade van God die Vader. Ons ervaar die liefde van Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees. Maar wanneer ons in die hemel kom, in God se teenwoordigheid kom, dan ons nie daar sit en roes nie. Ons gaan nie net daar so sit en niks doen. Ons gaan daar wees vir lofprysing en aanbidding. Forever and ever. Dit is wat ons gaan doen. Dit is hoekom God vir my en jou geskaap het, om sy naam te verheerlik. En ons is op die aarde om sy naam te verheerlik en sy koninkryk uit te brei. Dit is waarvoor God ons geskaap het. God het in ons geskaap, hy het gesê, ons is die kroon van sy skepping, deurdat hy ons gekies het om sy hande, sy voete, sy oë en sy ore op die aarde te wees. Sodat ons na mekaar kan kyk, en alhoewel ons verskillend is, laat ons na mekaar kan kyk in Jesus, in elkeen van ons kan sien. Laat ons Jesus in mekaar kan sien. Onthou julle wat ek julle gewys het met die dood? Weet vir my een dood. Wat sê jy met dood? Weet vir my dood. R10, enig iets, R20, as hy, die sê, baie dank. Ons kon ons excuse nou, ek het vraag, ons kom ons nie met kerk geld. Ons kom nie met geld kerk toe. Alright. As jy so kyk, wat sien jy? Wat is dit? Jy sien is dit R10. As jy mooi gaan kyk, in die lig, kyk hom nou so mooi, dan sal jy, wat is daar binnekant? 'n watermerk. So dit so ons sien, hy is eg. Nou toe ons harte vir die Here gegee het, ons het tot bekering gekom, dan kyk ons so, dan sien ons, as jy so kyk, dan sien jy verduif Bisset, soos wat ek nou hierdie R10 vir Mandela sien, so dan sien jy verduif Bisset. En as jy baie mooi daar diep binnekant van kyk, dan sien jy die watermerk van Jesus Christus. Sal jy daar binne sien. Maar ons lewens moet so verander, en Jesus moet soveel insaag in ons lewens hê, dat ons kan kom, en as jy kyk, dan moet jy sien Jesus. Dan moet jy Jesus sien. En as jy regtig baie mooi gaan kyk, daar die binnekant, so gaan kyk, dan gaan jy sien, die binnekant, daar is duif Bisset. Dit is waar is. Dit is hoe ons dit veronderstel is om te wees. Dit is die pad na heiligmaking. Jesus is net die watermerk eers in jou lewe, later word hy so deel van jou lewe, laat jy so is, want ons word nie Jesus. Maar die woord van die Here sê, ons moet soos Jesus word. Ons word nie Jesus, ons word soos Jesus. Hoe moet ons word? Meer en meer soos Jesus. Dan met ons gelaatstrekke, met ons handel, met ons wandel, met hoe ons praat, met hoe ons reageer, daar raak ons al hoe meer en meer soos Jesus. En die ou mens, wat die binne is, raak al hoe kleiner en kleiner en minder. Want as ons Jesus aanneem, dan het ons saam met hom gesterk. Ons word gedoop. Ons sterk met ons saam met ons. Dit is 'n uiting wat ons gee, 'n manifestasie wat ons gee. Ons sterf saam met hom. Want ons ou mens word afgesterf en 'n nuwe mens staan op in die krag saam met Jesus en saam met Jesus Christus. Vers 17. Openbaring 22 vers 17. En die Gees en die bruid sê kom. En laat hom wat hoor sê kom. En laat hom wat dors het kom. En laat hom wat wil die water van die lewe neem
verniet. Ek gaan op weer vir julle lees. En die Gees en die bruid sê, kom. En laat hom wat hoor sê, kom. En laat hom wat dors sê, kom. En laat hom wat wil, die water van die lewe neem. Verniet. Maar as jy nie waarom op het anders waarvoor. Luister, Jesus Christus het vir my en vir jou gesterf. En dit het ons niks gekost. Verstaan baie mooi. Hy het vir ons gesterf. Dit het ons niks gekost. Die prys is betaal. Dit het ons niks gekost. Vandag, dit draai goed is klaar uitgesorteer. Vandag het ek die keuse op te maak. Of ons die Here wil dien, of ons die wêreld wil. Dit is ons keuse. Baie van ons sê ons is kinders van die Here, maar ons dien op die wêreld. Baie sê hulle is wedergebore kinders van die Here, maar hulle is met tyd baie meer tyd vir die dinge van die wêreld as met die Here. Baie sê my gees is gewederbaar, maar die meeste van hulle se gees is nie werklik gewederbaar. As jy na 'n vyeboom toe gaan, wat verwag jy om daar te kry? Vye. As jy na 'n vyeboom toe gaan, ek kry lemoene daar, dan weet jy daar's fout. Is dit nie so nie? Sodra die vrug wat by jou bekering pas, dra die vrug wat by jou wedergeboorte pas. As jy nie weet wat is dit is, dan lees Galasiërs 5:22. Dit sal jou presies verduidelik daar. Die grootste uitnodiging uit God se hart kom in Openbaring 22. God wil nie hê dat hierdie heilige skrif, hierdie boek van ons eindig sonder spesiale uitnodiging na my en jou toe. Nou ons het nog gelees daarso. Hy sê in die gees van die bruid sê kom, en laat hom wat hoor sê kom, en laat hom wat dors het kom, en laat hom wat wil. Daai een wat dors het moet kom, en as hy wil, kan hy die water van die lewe neem verniet. As hy wil, kan hy dit doen. Jy kom, as jy wil, kan jy die water van die lewe gelewe neem. Wil jy vanoggend die water van die lewe gelewe neem? Amen. Ek wil baie graag. Ek dors na die Here. Ek dors na sy liefde, ek dors na sy genade, ek dors na hom soveel so dat beteken niks is anders as wat enigiets anders is wat ek oor kan dink. Ek word partykeer in die nag wakker, dan dink ek net aan die Here. Ek word partykeer in die nag wakker, dan sing ek myself wakker. Dan sing ek vir die Here, dan wil ek met die Here praat. Maar deur die dag raak dit moeilik. Alhoewel ons gedagtes ondergeskik word aan God se wil, is daar nog steeds dinge wat gebeur wat die gedagtes wegvat van die Here. Ons kom op 'n plek waar ons die Here aan die toppunt van ons lewe stel. Hy gee vir ons aan die einde van Openbaring, gee vir ons 'n uitnodiging weer 'n keer. Aan die begin van die boek word die hemel en die aarde geskaap, en die mens geskaap, met alles geskaap wat binne in die aarde, wat buite die aarde is, en die hele kosmos geskaap. Ons lees die hele woord, met die Nuwe Testament, die Nuwe Verbond begin met Jesus se opstanding. Dis die Nuwe Verbond. Hy eindig Jesus, en sê vir ons, kom net na my. Kom net, julle wat dors het, julle wat hoor, kom. Julle wat dors het, kom. Julle wat die Here nodig het, kom. Elkeen, kom na die Here toe. Hy sê as individu en kerk het ons 'n verantwoordelikheid om ander daarvan te vertel. So weer by die bereidheid vir die evangelie te verkondig. Jy is jou verantwoordelikheid om ander mense te gaan vertel van Jesus, van God die Vader, van die Heilige Gees. Jy moet kan gaan vertel, as jy baie lees hier op my arm wat sê, our story, his story. My story sal tot God se glorie wees. Want my getuienis waar ek was en waar ek nou is dit genade en my getuienis sal gaan tot eer van die Here. Gaan jou getuienis gaan tot eer van die Here of gaan dit gaan tot eer van die wêreld? Die getuienis wat jy het vandag, wat se getuienis het jy?
As ons kyk, ons sal op eendag lekker daaroor gesels, is Handelinge, bly vir my gewoon na Handelinge 29 toe. Handelinge 29. Die wat julle Bybels het, gaan dit kry. Het julle Handelinge 29? Ja, weet mooi, het julle Handelinge 29? Hoe is dat nie in? Het jou Bybel nog nie in? Hoe? Wie se Bybel het dit ook nog nie in? Het julle Handelinge 29 gekry? Alright, vir julle wat nog baie hard soek, daar is nie Handelinge 29, hy stop by 28. Nou Handelinge is 'n brief. Handelinge is 'n brief wat geskryf het wat ons nou meer as 2000 jaar later wat ons kan lees van die dade van die apostels, van die vroeë kerk, van die vroeë mense, van die vroeë kinders van die Here. Ek wil nie sê Christene nie, van die vroeë kinders van die Here, want vandag is almal 'n Christen, almal ken die Here, en almal weet van hom, maar selfs die woord van die Here sê selfs die engels weet van God en hulle sinne. Ek praat van weer gebore kinders van die Here. Nou vat hy, as jy nou by hoofstuk 29 wil gaan lees, dan vat jy daai hoofstuk 29 gaan jou brief wees, wat jy vir die mense gaan skrywe, wat oor 2000 jaar as God Here vertoef om te kom, laat hulle dit gaan lees. Dan gaan Jesus sit daar so met 'n pen, en hy gaan iemand gebruik om daar neer te skryf, en hy gaan jou storie vertel. Nou het Paulus begin as 'n wedergebore kind van die Here. Paulus het begin as 'n vervolger van die kerk. En hy het opgeëindig wat die Here in die boek van die Nuwe Testament geskryf het. Of van die boeke wat in die Nuwe Testament, hy het baie ander goed opgeskryf. Nou sit Jesus daar, en hy sê vir jou, Johan, Annikie, Gert, Dave, wie ook al. Vertel my jou storie. Ek wil dit neerskryf hierso vir die geslagte wat kom. Gaan jou storie werd wees om daai hoofstuk 29 te kan skryf. Of gaan jy liewerste sê, Here, asseblief, moet net nie nou begin om my storie te skryf. Ek moet eers my dinge regmaak. Ek moet eers 'n bietjie gaan kyk na myself voordat ek daai storie kan gaan skryf. Laat my kinders dit eendag kan lees en sê, wauw, kyk dit hierso. Hierdie ou was genius. Hy was 'n man van God. Wauw, hierdie vrou, regtig, sy was 'n vrou van God gewees. Dit laat mens dink. Ons moet nou gedagte hou, die mense wat in die Bybel van geskrywe word, dis allemaal mense. Dis nie hierdie hoogheiliges nie, dis mense. En die Here het die minste van die minste gebruik, die skyk wat daar so was, dis wat hulle genoem was. So, die vissermanne. Want die ouens wat in die kerk was, wou Jesus nie aangeneem het nie, want hulle was te slim vir woorde gewees. Toe gaan hy na die eenvoudige stoel, en hy sê, hierso is ek is die verlosse, kom volg my. Ons kan lees oor as stuk, hulle het goed gelos, net so gelos, en hulle het Jesus Christus gevolg. Ons moet te slim wees, ons moet te veel goed uitredeneer, ons wil die woord, maar ons moet uitredeneer, en dit kan nie so werk. Want die woord, as jy hom begin uitredeneer, dan beteken dit, hy is net ink op papier, pen op papier. Dit is nie die lewende woord van God nie. God sê vir ons, as jy my sê woord, vra my, ek gee dit, ek sê aan jou van persoon, ek gee dit vir jou, sodat jy die verborgenheid van hierdie skrif sal verstaan, want deur die krag van die Heilige Gees, en die wysheid van die Heilige Gees, gaan ons kom, en ons gaan die woord van God al verstaan. Maar as ons nou te slim, dan wil ons kom redeneer oor die woord van die Here. Ja, maar eintlik staan dit so. Ja, maar eintlik was dit nou 'n bietjie anders te gewees. Ja, maar eintlik werk dit nou nie raar as so nie. Ons moet te veel redeneer. As die woord van die Here sê jy mag nie steel nie, wat beteken dit? Jy mag nie steel nie. As hy sê moet jy dronkaard wees nie, wat beteken dit? Jy moet jy dronkaard wees nie. Hy sê as jy moet dronk word jy moet dronk van die Heilige Gees, nie van wyn nie. Wat beteken dit? Moet nie dronk word van wyn nie, word dronk van die Heilige Gees. As hy sê, jy moet nie jou broer of jou suster, jou naaste te nakom nie, wat beteken dit? Dit beteken jy moet hulle nie te nakom. Maar luister ons daarna. Ja, ons luister nie daarna. Dan kan ons sê,
maar die Here se genade is vir my genoeg. Ja, almal in die woord van die Here wat ons van lees, het foute gemaak. Ek hou spesifiek baie van Dawid, hy was verskriklik stout. Hy was rattig, hy was verskriklik stout geweest. Maar hy het een ding verstaan. As hy sonde gedoen het hy gaan sonde belydenis doen. Ons kom tot wedergeboorte die dag as ons Jesus aanneem as persoonlike verlosser en saligmaker. Maar ons het daagliks nodig om tot bekering te kom. Ons moet ons bekeer van ons sondige weë. Ons moet ons sondes laat staan. Hy doen ons sondetjies veral. Moet dit laat staan, ons moet ons rug opdraai en ons moet die pad met Jesus verder staan. Maar ons wil alles uitredeneer. Ons moet slim wees vir woorde. En weet jy wie het my geleer hoe om so te doen, hoe was so 'n persoon gewees, of wie was so 'n persoon? Paulus. Paulus was te slim vir woorde. Hy het gegaan na die sinagoges toe, want hy gaan sit dat hy moeilikheid gaan soek en argumente gaan uitloop, om vir almal te kom wys, maar nie saak wat jy sê, as ek nou hierdie spesifieke gedagte op my kop het, gaan ek jou die woord van die Here uit bewys, dat ek reg is en jy is verkeerd, al is ek verkeerd. En ons maak het nog steeds vandag. Ons wil te slim wees. Ons het die woord van die Here is geskryf vir eenvoudige mense. Ons het nie nodig om slim te wees om die woord van die Here te verstaan. Veral nie, as ons deelagtig is van die Heilige Gees. Dan gaan hy ons wys. Hy gaan ons wys. Ons kom by mekaar en ons vra daaroor. Ja, maar ek verstaan nie dit, die verduidelik dit so my. Dan kom daar so, want die Here gee vir ons elkeen verskillende openbarings. Amen. Amen. Nou wil ek teruggaan na vers 12. Hy sê, ek kyk, ek kom gou, en my loon is by my om elkeen te vergeld soos sy werk sal wees. Belonings van die Here, daar is hy. Ons het luister, ons het eers vergifnis. Die vergifnis is volledig en ons is vry deur die genade van God deur sy seun Jesus Christus. Vir wie wat nog geweet het vir wie se geboortedag ons vandag herdenk. Daarso, ons kry die ewige lewe as 'n geskenk deur ons geloof in Christus. Dit is God se plan om ons te beloon. Wat hy sê hierso, om elkeen te vergeld soos sy werk sal wees. Want hy vergeld het 'n positiewe en 'n negatiewe kant. Vergeld beteken jy sal kry waarvoor jy gesoek het. Dit is wat vergeld beteken. Jy sal kry waarvoor jy gesoek het. As jy God se genade gesoek het, wat gaan jy kry? Jy gaan God kry. As jy God op sy geskrywe het, wat gaan jy kry? Dan gaan jy moeilikheid kry. Daar gaan twee plekke wees waartoe ek en jy gaan. Een van twee plekke. Dit gaan of die hemel wees, God se teenwoordigheid, of ons gaan goddeloos sterwe en weg van God af wees vir die ewigheid. En ons het daai keuse om te maak. Maar beloning gaan ons ontvang vir wat ons gedoen het. Beloning gaan ons ontvang. Of ons gaan by die Here eindig, of ons gaan in die put van die hel eindig. Amen. Laat ons bid dat ons positief sal reageer op ons genade, op sy uitroep en op sy gebooie. Ek gaan nou terug na vers 20. Hy sê, hy wat getuig en sê, kom. Ja, ek kom. Gou, amen. Ja, kom Here. Here Jesus. Daar is net een moontlike rede dat ons nie wil hê dat God nou moet kom. Kom, ek gaan vir julle so vra. As jy wil hê Jesus moet nou kom, nou, op hierdie oomblik kom, is dit nie wat. As jy wil hê Jesus moet nou kom, steek jou hand op. Nou gaan ek vir jou reguit sê, as jy nie jou hand kan opsteek en sê, Here, ek is reg, kom nou, dan is daar 'n probleem. Dan het jy dringend nodig om goed reg te maak in jou lewe. Nie wanneer dit baie gou gaan. Want nie een van ek of jy weet wanneer Jesus weer kom nie. Nie een van ek of jy weet wanneer blaas ons laaste asem. Nie een van ek en jy weet wat die toekoms nie. En as ons nie reg is elke oomblik van die dag vir Jesus as hy kom, dat ons weet ons sal saam met hom gaan nie, dan het ek en jy 'n vrees vir die dood. En as ons 'n vrees vir die dood het, is daar dinge in ons lewens wat nie reg is nie.
wat uitgesorteer moet word. Onmiddellik. Onmiddellik. So jy wat nie reg is, het 'n probleem wat jy gaan moet aanspreek. Onmiddellik. Dis die enigste tyd wat jy kan regmaak. Daar's nie 'n beter tyd as nou nie. Ons kan nie sê môre sal ek regmaak nie, want dis nie te sê ons is môre. Dis nie te sê Jesus het nie voor môre gekom nie. Ek hoop daai woorde het hart diep vasgeslaan. As jy nie reg is nou te sterf, met jy reg is dat Jesus nou kom, maak jou saak reg. Maak jou saak reg. Dit is 'n uitroep. Jesus Christus is vir ons gebore, omdat God die Vader ons lief het. So lief, dat hy sy eie seun gestuur het vir ons te sterf. Jesus Christus is God wat mens geword het. Hy het homself leeg gemaak van sy goddelikheid. He emptied himself from his divinity, van sy goddelikheid het hom leeg gemaak om mens te wees. Hy het al dieselfde goed gegaan as wat ek en jy gaan. Hy het vir my en vir jou sondes het hy gesterf, hy het die prys betaal. Ons het nie nodig om gebukken te gaan onder die aanslag van die Satan en oor die bande en die kettinge wat dit ons vashou dat ons nie die Here kan dien nie. Sê jy's vrygekoop deur die bloed van die Lam. Vrygekoop. Dis my Kersboodskap aan u vandag. Jesus Christus het ons vrygekoop. Ons is vry deur die bloed van die Lam. As jy nie reg is, kom nou reg. Maak jou dinge nou reg. Kans aan jou tyd. Ek en jy het nie ons eie toekoms, ons eie hand. Amen. Amen. Ek gaan die wat my gaan help met die nagmaal net voor het toekom asseblief. Kom. Kom maar daar so aan, jy kan kom. Ook moet dankie. Jy kan vir my kom asseblief moet stap. En toe net sal jy kom help. Ek sê hoe dit ons nou 1, 2, 3 en sakkie. Asseblief. Jy weet, Jesus het met die laaste aand wat hy en sy disciples by mekaar was, wat hulle by mekaar was, het hy gegaan en hulle nou die wyn gedrink en hulle nou broodjies geëet en lekker gesels, want dit was by die Pasga gewees, by die Paasfees, wat hulle dit gedoen het. En dit was 'n herinnering gewees van toe God hulle voorvaders uit Egipte uitverlos het. Die Paasouer beteken is die doodsengel het hulle Paasouer het. Hy dat hulle die bloed van die lammetjies vir die sondag hier die deurbesyde gesmeer het en sê die doodsengel sal oor julle beweeg, sal julle nie sal julle nie tref nie. Dit was wat hulle gevier het. Maar min wetende van die disciples, toe Jesus daar so sit, het hy nou klaar sy gedagtes in die rigting gekry en hy klaar sy besluit geneem dat ek gaan vir julle sterf. Ek het klaar, dit is 'n besluit, ek het dit klaar geneem, ek gaan vir julle sterf. Hy sê die broodjie geneem, het hom gebreek, het dit uitgedeel en het vir sy disciples gesê, hy sê neem een, dis my liggaam wat vir jou, dis my liggaam wat gebreek is vir jou. Dis
wat hy gesê het. Hy sê, dit is my liggaam wat gebreek is vir jou. En hy het verder gegaan, hy het sy beker geneem, en toe sê, nadat hy gedank het, sê, Vader, dank U vir die vrug van die wildheid, wat ons mag geniet. Seën dit in ons liggaam. Die broodjie wat hy gegee het, hy sê, dit is my liggaam wat gebreek is vir julle. Die woord van die Here sê, deur sy wonde is daar vir ons genesing. Through His stripes, we are healed. Deur sy wonde is daar vir ons genesing. Dit is wat ons kan kry vandag, volmaakte genesing. En ek het gevat, hy het vir sy disciples uitgedeel, en hy het vir hulle gesê, hy sê, neem en drink. Hy sê, dit is my bloed wat gestort is vir julle, nie waar op gaan word nie, dit is gestort vir julle. Dit is die bloed van die Nuwe Testament. Die bloed van die Nuwe Verbond. Dit is wat hy vir hulle gegee het. Hy het geweet, sy liggaam gaan uit mekaar uitgeskeer word. Hy het geweet, sy bloed gaan die strate vol hê. Hy het dit geweet. Hy het geweet, hy gaan 'n pad stap wat geen mens kan stap nie. Hy het dit geweet. En tog het hy nog steeds die keuse gemaak. En hy het gesê, ek is bereid om my lewe af te gee. En hierdie liggaam op te gee. Vir elkeen van julle. Dis wat hy vandag vir my jou sê. Jesus het gesterwe nog lang voor ek en jy gebore was. Hy het sy keuse gemaak lang voor ek en jy gebore was. Maar hy het die keuse gemaak sodat ek en jy vandag kan vry wees deur die bloed van die Lam. En daarom nooi ek my om deel te wees van hierdie tafel, hierdie feesmaal. Dit is nie die AGS. Hierdie is die feesmaal van die Here. Dit is Jesus Christus self wat dit ingestel het. Amen. Dan sit ek dink oor die vraag wat ek jou gevra het. Is jy reg? As Jesus nou, is jy reg? Maar as jy nie is nie, vraag vir jou dat jy kan vorentoe kom na my toe. Ek wil graag saam met jou bid. Amen. Tell me so.